Cora van Niekerk is die handelsmerkbestuurder van Bayer Crop Science. Is ek reg? Yes, jy Goeiemôre, baie welkom. Dankie, Dawie. Julle het 'n kompetisie hier so, die Bayer Boervrou van die Jaar kompetisie. Wat is dit? Landbounuus word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek wil net vinnig vertel wie ons is. Nou, Bayer is 'n internasionale landbou- en gesondheidsorgmaatskappy wat gebou is op innovasie. In Suid-Afrika fokus die landbouafdeling hoofsaaklik op gewasbeskerming, mieliesaad en digitale oplossings. Maar agter dit alles is daar mense. En die kompetisie gaan daaroor om die ongelooflike vrouens in landbou te vier. Dit is vrouens wat 'n bydrae maak tot die sukses van 'n boerdery, maar wat ook elke dag leierskap toon in hulle gemeenskappe en hulle gesinne. En ons wil hulle stories vertel en hulle impak vier tot landbou. So dis nie net boervroue nie. Dis enigiemand in landbou. Vrouens wat in landbou op een of ander manier betrokke is. Ja, so alle Bayer en Dekalb kliënte kan inskryf en is daar twee kategorieë van die kompetisie. Die eerste is vroue boer van die jaar. Nou dit is die vrou wat self boer en haar eie landbouonderneming bestuur, en die tweede is boervrou van die jaar, en dit is vrouens wat langs hulle eggenoot staan in die boerdery en dan ook 'n bydrae maak tot dit. En alhoewel hierdie twee vrouens se rolle verskillend mag lyk, bly hulle impak op hulle gesin, op hulle gemeenskap en op landbou ewe waardevol. Nou, maar wat is daai goedes waarna die beoordelaar spesifiek gaan kyk? Ja. So ons kyk nie net na dit wat op die plaas gebeur nie. Is jy een van die beoordelaars? Nee. O. So ons kyk na leierskap, hulle betrokkenheid in die gemeenskap en natuurlik ook hoe hulle by ander mense bemagtig. Baie van hierdie vrouens is rolmodelle vir jong mense en ook ander vrouens daar buite. So om in te skryf is 'n sekere proses. Hoe gaan 'n ou te werk? Waar kry jy inskrywingsvorms? Wanneer word dit, sluit dit en so aan? So om in te skryf is lekker maklik. Hulle kan aanlyn inskryf op die Bayer Boervrou van die Jaar webtuiste of reik uit na een van ons Dekalb of Bayer verteenwoordigers. Die inskrywing sluit einde Augustus maand. So ek moedig die vrouens in om so gou as moontlik in te skryf. Jy kan ook 'n ander vrou nomineer as jy sou wou. En dan in Oktober maand gaan ons die wenners aankondig tydens 'n baie spesiale Bayer Boervrou van die Jaar Vroueoggend, waar ons al die finaliste en die wenners sal vier en hulle impak en bydrae tot Suid-Afrikaanse landbou sal erken. Is dit nou die eerste jaar dat hierdie kompetisie gehou word? Nee, dit is nou al die derde jaar wat ons die kompetisie hardloop. En wat is die impak daarvan? Wat sien julle sover daarvan? So die impak wat mens kry, is ongelooflik. Verstaan, die vrouens, dit is so belangrik om vir daai vrouens die erkenning te gee wat hulle toekom. Jy weet, ek dink hierdie vrouens is baie keer agter die skerms en daar word te min erkenning vir hulle gegee. So dit is die doel en die hart agter hierdie hele kompetisie. Wel, ek dink dis 'n baie baie belangrike en wonderlike Dankie, projek Dawie. hierdie van julle, van alles van die beste daarmee. En so gesels Cora van Niekerk en sy is die handelsmerkbestuurder van Bayer Crop Science. Dankie dat jy vanoggend by ons draai. Dankie, Dawie, was baie lekker.